Voorzitter, baie dankie vriende. Ons een ding waarvan ek nooit lid was nie, en dis van enige geheime organisatie. Vriende, ons is hier omdat u gehoor het ons al praat oor vryheid. Vryheid van ons volk. En nou is het merkwaardig dat 50 jaar nadat ons volk een republiek geword het, dat ons nou wil praat oor vryheid, het ons dan nie vry geword nie. Ja, ons het vry geword. Maar toe was het de vryheid van ons volk, van die Afrikaner volk, en vandag is ons volk nie meer vry nie. Ons is nog een republiek. En wat betekent dit? Het u vryheid? Het ek vryheid? Ja, sekere mate van vryheid. Maar vriende, laat ek vir u sê, geen volk op aarde is so verraai soos ons volk verraai is nie en bedrieg is nie. Want ons het hierdie land beskaafd gemaakt, ons het die Kaap getrek het, het ons die wildernis ingetrek en hier een beskawing gevestig, en hier is twee boerenrepublieke gevestig wat in die galerij van die wereld gestaan het. En weet jy, as een mens vandag in die geskiedenisboeken gaan kyk, die ou staatskoerante, die ou staatsadministratie van daardie republieke, dan staan jy telkens net verwonderd oor die geweldige hoë vlak van staatsadministratie wat daardie republieke gehandhaaf het. Iets wat deur die wereld bewonder is. En daarom is daardie republieke ook deur die wereld bewonder, toe hulle opgestaan het teen die Britse dwinglandy en die pogings van Brittanje om daardie republieke tot niet te maak. Ons het vir die swartes in hierdie land, wat gedurig bedreig gestaan het deur die sterker swartstamme, ons het vir hulle beskerming gegee, ons het vir hulle werk en hulle lewenstog gegee, en nadat ons in die Unie ingemanipuleer is, en al daardie swart state soos die Transkei en Siskei en daardie klomp saam met die Unie ingebondel is, het ons daardie swart state na vryheid gelei. En die wereld wou dit nie erken nie. Maar hulle het Swaziland erken, hulle het Lesotho erken, hulle het Botswana erken. Waarom wou hulle ons, die volksstate wat ons vir die swartes hier geskep het, nie erken nie? Vriende, en u weet wat in 94 gebeur het, toe is hierdie land, wat ons land was, is net so oorgegee aan die swartes. Hulle het geen reg daarop nie. Hulle tot vandag toe geen reg daarop nie. Ek Xhosa het nog nooit reg gehad op een duim van Transvaal nie. So ook nie Zulu nie, so ook nie die Tswanas nie. Hulle het hulle eie gebiede. En dit was ons beleid toe ons hierdie land regeer het, om hulle na vryheid te lei in hulle eie gebiede, maar ook ons vryheid vir onsself op te eis. Ons het 'n reg tot selfbeskikking. So het Paul vir u gesê, en so sal u vanavond nog hoor. Maar vriende, ons sal weer ons land regeer. En daar waar ons sal regeer, daar sal ons taal, Afrikaans, die taal wees. Daar sal ons christelike waardes, soos ons die Bybel verstaan en al die jare verstaan het, dit sal die karakter van daardie staat vorm. Ons sal nie weer, ons wil nooit weer oor het klomp vreemdelinge heers en voogde oor hulle wees nie. Want ons het daarvoor net gekry stank verdank. Maar vriende, reg is een ding om 'n reg te hê. En as jou reg erken word, is dit ook net een ding. Maar as daar nie die mag en die gesag bestaan om daardie reg af te dwing nie, beteken dit in praktyk ook maar nie veel. Daarom is het belangrijk dat ons as volk die wil sal moet toon om vry te word. En die eerste stap daartoe is hierdie verkiesing, waar ons sal moet opstaan en vir hierdie regering en vir ons medevolksgenote en vir die wereld wys en sê, ons is nie deel van hierdie sogenaamde reënboognasie nie. Ons is 'n volk in eie reg. Die Afrikaner volk, die boere volk, ons glo anders,
Ons lyk anders als die ander. Ons het een ander cultuur, een ander christelijk nationale levensbeschouwing, wat ons onderskei van alle volken op aarde. En daarom is ons die recht op. En zal ons die pad loop totdat ons weer vrij is. En als daar die recht in ons niet toegestaan is nie, en het moet uitloop op een fysische strijd, dan zal ons ook daar die strijd voer. Maar ons zal niet ophou totdat my volk weer sy erfdeel gekry het. Voorzitter,